Hallo, welkom by die Drought Masters. Ons kuier saam met die Eastern Club vandag en ek het vir Henk van OVK hierso. Ons gaan 'n bietjie gesels oor die bulle op aanbieding. Dis nou vir al die manne wat 'n kwaliteit bul soek. Hulle is mooi deur, hulle het hom gemerk en gestamp en hulle het almal deurgestap. Ons gaan 'n bietjie hoor wat dink hy en waarna het jy om uit te kyk. En hulle het môre veiling hierso, Dinsdag hier in Danielsrus. So maak seker jy is hierso as jy nie kan wees nie. Natuurlik Meerkat aanlyn. Kyk en hoor en luister saam. Gaan dit dink? Goed, lekker om weer saam julle te kuier, Outinus. Ja, heerlik. Henk, as ons kyk na die bulle wat hierdie jaar aanbied, baie keer as ons 'n klapveiling sien, dan sien mens maar half so die achterkant van mense se veilings, se diere. Dit lyk nie of hierdie die situasie is nie. Tinus, ek moet sê, hierdie jaar het die klap saamgekom, saam selfde plek, bulle afgerond. Die kwaliteit is definitief daar. Of dit nou stoet kommersieel is wat jy soek, dis môre definitief die plek om te wees. Hier is sterk ouens wat ek hier deelneem. As ons kyk na die ouens kom, dit is ou Stockmans, ouens wat al jare kom. Ons kyk na Chippy, Mani, die Rou, wat is dit, On Top, het is dwars deur, het is ouens wat al lank deel is van die bedryf, ouens wat weet wat hulle doen. As jy kyk wat hier agter ons staan en 'n paar lotte wat ek al deurgestap het, hier is regtig stoetdiere, maar hierdie ouens wil ook hierdie stoetdiere aan die kommersiële mark. Dit is eintlik 'n guldige geleentheid vir die kommersiële ouens om hierso iets te koop. Tinus, kyk, ek kan nie vir die klap praat nie, maar dit wat ek vir hulle kan sien en wat ek al saam hulle gesit het, hulle hart gaan definitief meer kommersiële boer toe. Om die Droughtmaster tussen die kommersiële boere uit te kry, seker te maak die Droughtmasters kom by ons kommersiële uit en maak hulle 'n topproduk vir hulle. Wat jy gesien tot dusver, as ek sien elke keer, ek het nou sien op die WhatsApp groepie van die Droughtmasters, dan kom maar nog ou by en sien ek, maar hierdie ou is kom uit die Oos-Vrystaat uit, hierdie ou kom uit die Oos-Vrystaat uit. Het lyk of die dier regtig goed in hierdie koue wêreld en hierdie harde suurwêreld aanpas. Tinus, ek moet sê, dis nie net in die Hoëveld waar hulle mielieres te kry nie, maar hier Oos-Vrystaat toe groei het definitief. Die koue skrik hulle nie af nie en hulle doen goed. Ons kan almal self sien hoe lyk die bulle. En môre as die mense 'n bietjie vir ons saam ons kom kuier, kan hulle ook sien hoe mooi lyk die goed. Maar Henk, baie baie dankie vir jou tyd. Sterk met julle voorbereiding. Ek dink ons kan maar die manne kan maar kom kyk. Dit is die moeite werd wees. Dankie, Tinus. As jy nie kan wees nie, OVK kan jou help anderste. Meerkat aanlyn. Dit is nou môre Dinsdag hierso op Danielsrus. Moet hom nie mis nie.